Almal se lewe wat die ou koeie wat ons gedink het lankal begrawe is, ons weer begin jaag. Ons word herinner aan wat ons alles in die verlede verkeerd gedoen het en wat dit alles aan die ander persoon gedoen het en hoe swaar hulle gekry het omdat ons dit gedoen het. Wat maak ons as volgelinge van die Here Jesus as die sondes van ons verlede weer aan ons voorgehou word en mense ons wil afbreek of laat sleg voel oor dinge wat ons gedink het lankal iets van die verlede is en ons afgelê en aan die Here bely het? 2 Korintiërs 5 vers 17 tot 18 sê dat iemand wat aan Christus behoort 'n nuwe mens is. Die ou lewe is verby en God het deur sy Gees sy lewe nuut gemaak. Ek kan dus baie eerlik en opreg vir iemand wat my met die ou koeie wil jaag, sê dat die mens wat daardie dinge gedoen het nie meer leef nie. Ek is nie meer daar in die lewe nie, want Jesus Christus het vir my 'n heel nuwe lewe gegee. Ek kan dus vir die persoon sê hy of sy moet my maar asseblief vergewe vir wat in die verlede gebeur het, maar my lewe is nou nuut. Ek loop nie meer daardie pad nie. Ek volg nou vir Jesus Christus as my Here. Ek kan vir die persoon vra om asseblief meer vir my te bid, dat ek nooit weer op daardie ou pad sal terugval en enige mens weer so seer maak nie. Daarna kan ek die persoon nooi om saam met my op my nuwe pad agter Christus aan te loop. Wat maak jy as mense jou met ou koeie uit die verlede wil jaag? Gebruik jy dit as geleentheid om te vertel van die nuwe lewe in Christus en die persoon te nooi om saam met jou Christus te volg?